Welkom my partner en sy vrou wat terug is van vakansie. Ek hoor hy baie gerus, niks geëet nie. Ons trots op hom. Prys die Here. Amen. En hartlik welkom terug vanaand om Erns. Gee vir hom 'n lekker handeklap aan. Amen. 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 Nou ja, soos jy kan sien, is ons besig om ons sondaande so 'n bietjie te beplan. Dit moet weer 'n evangelisasie diens word. Laasweek het ons gery en vreemdes gaan soek, so 1 of 2 gekry. En ek dink dis tyd dat die kerk weer aktief raak. Daarom het ek die vraag vanmiddag gevra: wat wil mense hê? Want die probleem is, ek lees vanmiddag iets raak. Daar's mense wat besig is om te sterf vir hulle geloof in hierdie wêreld. Terwyl ander wonder, sal ek Sondag kerk toe gaan. En ek wil vanaand 'n oproep op die kinders van die Here doen, dat ons as soldate van die kruis getrou sal word. Amen. Soldate van die ewige koning Jesus getrou sal word. En ek wil vir julle sê, baie nuwe deure sal vir ons oopgaan. Nie net getrouheid in ons finansies, nie getrouheid in ons bywoning, getrouheid in elke opsig waartoe die Here u en my geroep het. Pastoor Dries, vanoggend was 'n fantastiese woord uit die hart van die Here. Dit het diep met my gepraat en ek glo ook so met elkeen wat hier was. Ons maak verskoning vir Annette, sy voel nie wel nie. Ons gaan vir haar ook bid. En ek weet dat ons aandienste gaan groei soos wat dit in die verlede gedoen het. Maar dit gaan beteken ons gaan moet getuig. Ons gaan moet praat oor wat het die Here vir ons gedoen. Amen. Kom ons staan, ek gaan vir Willie vra om die diens te kom open met gebed, en dan gaan ons heerlik saam sing, en dan volg ons die leiding van die Heilige Gees. Amen. Kom Willie, kom staan saam hier by my, open hier die diens met gebed, kom ons staan. Kom ons maak hier oor toe. Ons Hemelse Vader, kom vanavond in die lieflike naam van Jesus Christus na u toe. Here, u wat groot is, u wat almagtig is, Here. U wat hier is, Here, omdat u weet, u het 'n afspraak met ieder en elkeen wat vanaand hier is, Here. Here, ek wil bid, Here, vir hierdie diens, Here, en ek wil bid, Here, vir elke versoek, Here, wat opgegaan het vir net wat ons ook gehoor het, Here, wat 'n behoefte het, Here, in haar liggaam, Here, wat sy nie wel is nie, Here. Weet ek, u gaan staan stil op hierdie oomblik by haar, Here, dat sy sal terugkom met 'n getuienis, dat sy sal weet vanaand, Here, u raak haar aan, Here, en dat sy sal weet dat u koning is en dat u lewe en dat u ook lewe in haar omstandighede. Here, ek wil bid dat u elke verrigting, elke sange, enige getuienis, enigiets wat uitkom, Here, geïnspireer sal wees deur u Heilige Gees in hierdie aand. En ons dankie en ons eer hier daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons gaan heerlik saam sing iets glory glory. Waar is my voorsingers? Iets glory glory. Amen. Nou wil ek julle hoor. Ons is nie baie nie, maar ek wil julle hoor. Ek gaan die mikrofoon afhaal en wil ek julle hoor. Iets glory glory. Hallelujah. Sit salve. My good and sound. It's glory glory. Glory, glory, hallelujah.
At the cross,
that he sees my son, and now I'm happy all the way. At the cross where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I'm happy all the way. At the cross where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. Was there by faith I received my son, and now I'm happy all the way. At the cross where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my son, and now offer gee man, halleluja. Dit is Jesus. Het julle die sleutel? F. Dit is Jesus, halleluja. Is die kracht van God en Jesus, is Jesus, halleluja. Is die kracht van God en Jesus, het is Jesus, halleluja, dis die kracht van God en Jesus, het is Jesus, halleluja, dis die kracht van God en Jesus, het is Jesus, halleluja. Dankie aan julle twee. Gee vir daai twee gitaarmanne en die man hier agter die drom. Lekker hande klap. Amen. Amen. Hendrik. Kyk, sit hom op. Hy het 'n plan altyd. Wys net vir ons wat het jy alles, net die koortjie. Jy gaan net vir ons moet wys. Kyk. Yeah.
To go away, my sin.
Lord, praise you. Is jy lief vir die Here? Halleluja, halleluja. Ek gaan vir hom ergens ook 'n geleentheid gee om iets te sê, maar voor hy doen, wil ek vra dat die sisters van hom bietjie kom getuig. Amen. Ja, nee, so. Sy gaan begin. Sy gaan eers getuig. Toe, jy gaan ook getuig. Matilla, jy ook. Matilla moes eintlik gepreek het vanaand, maar sy sal al weer kry. En Sharon gaan ook iets sê, en dan die June gaan iets sê, en die man wat so breed smile. Benedict, nee, weet wat sy naam, ek sien het hoe jy smile terwyl sy sing. Kijk, hy is so verlief vir hom uit. Sy staan en sing, maar kijk, hy is... Hy is in haar. Begin jy kortkrachtig wat die Heere vir jou gedoen het, amen. Ek wil vanavond die Heere alle eer en lof gee. Julle weet hierdie ding wat met klein Mikael gebeur het, die duivel het regtig probeer om ons geloof te takel. Maar hoe meer hy dinge in die pad rol, hoe meer sien ek selfs met hierdie jong kinders, hierdie jong ouers, hoe hulle geloof meer en meer word in hierdie situasie. En ek praat vanmiddag met Bianca, want twee dae terug, toe begin die obeentjie swel van Mikael, en hulle sê toe, dis 'n bloedklont. En hulle het hom toe begin behandel, en dis in die linkerkant, wat die bloedklont is, en dadelijk wil die vyand vrees, inboesem daar, want dit is mos nou, die linkerkant, dit is mos nou, kommerwekkend. En, sy sê vir my, ek praat vanmiddag met haar, sê, wat sê die dokter, hulle het gister begin medikasie gee vir Mikael, vir die bloedklont. Sy sê vir my, sy sê, nee ma, die dokter sê, dit hoort nie by kinders nie, en hulle het dit nog nie gesien. Dis die eerste keer wat hulle dit sien. Maar dadelijk, ek sê vir ag Bianca, weet jy, hy is veilig, hulle weet wat om te doen. Sy sê, ma, weet ma wat? Sy sê, die Here het vir Mikael gesond gemaakt. Sy sê, 2 weke terug het hulle gesê, sy liggaampie reageer stadiger as ander kinders. En het sal dalk 'n langer pad wees. En sy sê, hierdie week, toe verklaar hulle, al die kankerselle is dood, na al die gebed en alles wat gebeur het. Sy sê vir my, sy sê, en ma, sy sê, die duivel, dis asof die duivel vir my wil lag. En elke keer iets niets gooi. Maar ons gaan hom nie daar sin gee nie. Want die Heer het gesê het om genees. Amen. En die kankerselle is weg. Amen. En dis asof hy nou net weer ons geloof. En sy sê, ma, kan maar dink dat die Satan wil ons geloof aanval. Maar ons geloof word net sterker en sterker in die Heer. En dit was vir my so ongelooflik dat hierdie kind sy geloof ons sterker, en toe ook mooi gaan sit en dink, toe besef ek, maar dis die waarheid. Waar kry die vyand sy hou in? Is om ons geloof aan te val, dat ons later soos pastoor Dries vanmorgen, en terecht het uit hoe hy preekie oor, toe besef ek, dit is waarachtig die waarheid. As jy in 'n situasie is, en eers begin twyfel, en dink hoe hierdie situasie lyk so onmoontlik, en Here, ek is die kind, ek is die kind, en dit is die veronderstelling so te wees nie, maar deur dit alles versterk die Here ons geloof. Dit maak die saak vermenigvuldig is die teespoede van die regverdiges, maar uit elkeen red die Here hulle, en dis ons behoud, en dis waarvoor ek staan. Amen. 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 Het is lekker om weer te wees voor zondag aan te zien. Hij is aan het oké. Kan ik zo staan? Ik denk vanmiddag aan een belofte. Als een mens nou jong is en jij gaat nou terug, dan leer jij een belofte af. En jij zegt vir daardie persoon in jouw leven, jij zal voor altijd vir hom lief wees en jij zal eeuwigheid van willen ontken allemaal nie. En net so het ons met die Here 'n belofte. En hy kom sy belofte na. Amen. As ons hom dien en
vir hom lief is, dan gaan hy sy belofte nakom. En wat doen ons? Ons sien uit om eenmaal in die hemel te wees. Maar ons moet hier op aarde, moet ons so lewe en daardie belofte aan die Here bring. En ons moet so lewe dat ons verseker is. Ons kan nie hoop jy gaan hemel toe nie. Jy moet so lewe dat jy hemel toe gaan. Ja, maar vir die volgende een dan. Amen. Eintlik het ek 'n groot getuienis. Jullie weet, my sister is nou so by die halfpad merk met haar kankerbehandeling. Maar weet julle wat is die wonder van hierdie saak? Ons het 'n ouer suster en so omtrent so 20 jaar dalk minder het daar ag seker mos soos wat aan alle families maar toes kom het daar nou maar iets gebeur. Ek wil nou nie daaroor uitbrei nie. Maar vir hierdie hele tydperk het sy eintlik 'n soort van vir my en Rika afgeskryf. En so 3-4 weke terug skakel sy my een sonnige aand en sy vra vir my wat 'n ligredery gebruik het as ek na die pad toe gaan en wonder jy nou maar, ach van ek praat nie met haar en gesels, sy het om die tyd toe sy begin siek raak, het sy met my meer kontak gemaak en altyd maar gehoor hoe gaan ek met Rika. En jylle broer en sister, jylle sal nie geloof nie, na 20 jaar boek sy van een vliegtuigkaartjie en sy gaan my sussie toe en sy gaan maak vrede. Dit was vir my wonderlik. Julle weet, ek het 3 sulke lap poppies. Ek glo in manifestaties. En hierdie 3 poppies, ek kan nie vir julle vertel vir jaar, het ek al gebid. Nou manifesteer ek vir ons 3 sisters. En op 'n stadium besluit ek, ag nee wat, dit is op my nie meer die moeite werd, en ek hang vir poppe op. En dit kan my nou laat weet van dit, weet jy, daar aan toe staan en kyk ek na die poppe en ek dink, Here, vanavond het ek my kop in skaapte laat sien. Nog nooit het iemand teleurgestel nie. Al was dit lang, 20 jaar. Ek het al agtergekom, ek bid baie keer baie lank oor goeders, voordat die Here my antwoord. Maar as hy weer kom, dan kom hy wonderbaarlik weer. En ek wil vanavond vir die Here dankie sê, vir wat hy my sussie doen. Daar is daar wat sy baie moedeloos is. Maar op hierdie stadium, die dokter van gesê, sy reageer baie goed, sy so by die helftpad maak, en ek eer die Heere, dat die vrou goed is. Baie, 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 ek sal op my voorkom staan. Dit was eindelijk vir my amazing vanavond, toe Ren Rico sê die liedjie wat hy opgeneem het eerste, want ek loop al hier die hele week met Heer is my hart, dat die niks op my ontbreek nie. En ek dink op myself, hoe awesome is dit, in die klein detailkie, het die Heere dit raak gesien, en toevallig is die loekie hier, en ek hier ook. Ek wil so aansluit by Ria vanavond, ek en my liefplaat baie oor geloof, en ek en hy het telke maal in ons lewe gesien. En ek het net die laaste lang tyd, of die laaste, vir al die laaste tyd het ek regtig geleer, en ek weet dit, ek meen ek loop een pad lank al met die Here, en mens weet, mens plaas mens geloof in hom totaal, en, maar ek het net absoluut geleer om totaal te surrender aan die Here. En toe jy gepraat het, Ria, is dit, ek het in die laaste 2 weke ook, is dit tyd vir as al ding is, en sê ek, Here, waar soos dit? Ek gee die pakkie vir jy, ek gaan dit nie optel nie, en ek draai my en ek stap van die pakkie al weg, en om dan net die Here te begin loof en te prys, en dit is so wonderlik, en dan wil ek ook net vir die Here so dankie sê, ek weet ons allemaal is dankbaar daarvoor vir mense gezondheid, en as ek vat dier al hierdie tyd, ek vat van het ek in my ouders gekyk het, dier dit was een lang tyd, 7 dae week, dit was in 2019, in al die tyd, van die tyd af tot nou toe nog, was ek nie eendag siek gewees nie, en het die Here my rarig net deurgedra. En dit is absoluut net alle eer en eerlikheid aan hom. En ek sê vir hom dankie daarvoor. Amen.
Ek wil net sê, dit kom na my toe, ek praat hier oor jyne, wat moet ek sê? Ek wil net sê, the longer I serve him, the sweeter it gets. Praise die Heere, kom ergens. Dank u. Wie se Bybel is hier nie? Dit is Gershon. Ja, ik heb het niet gelukkig. Die getuigenis van Burma kom. Sê ek nie, dankie, wat die tip. Ek kan nie gehoor so. Ek wil net dit sê, God harmoniseer met sy woord. Ja, amen. God harmoniseer nie buitenkant sy woord. Jy kan wat maak en wat jy wil, as dit nie in lijn is met sy woord. Daarom as jy bid, bid vir jou probleme, sê Here, ek bring het en leen met die woord, en laat die woord dan praat. Nou, net so moet liede, nou, luister ek, hy gee daar achter bevele, hy weet wat gaan aan, en ons sing die goed, en ons sing lekker, maar toe hulle nou sing, baie diep haal hy my uit, toe gaan ek nou terug na wonderlijke getuienis, ek gaan nou, wie het al gelees van Gaius? Ja. En jy? Wie gesê ja? Waar staan dit? Ja, dit is, ek soek na Gaius, man. Dit is een wonderlijke man, die Bijbel sê, hy het, jylle druk ons net het topje, het jylle Gaius. Kry hom in, dan kan jy hom lees. Dan kan jy hom lees, en kom ons om op die voorn op. Ek het een tijdje concordantie die eerste een wat uitgekom het. Dis wat ek het, uit ontbreek, kaviteit. Maar ene wil, ek is hier in Helderberg, is die pastoor, maar ek is meer evangelist as pastoor, en ons sê die morgen is ek nou weer terug in my gemeente, is een zondagmorgen, en ons sing hierdie lied, baie diep haal hy my uit. Maar sister Adams, ek sê vir haar, sister Adams, speel om in die lijn wat die koor skrywer dit gedig het, in die harmonie. Is dit een aanbidding of is dit een prijslied? En as jy een prijslied sing, dis my persoonlijke ondervinding, jylle mense wat sing weet, as jy een prijslied sing aanbidding, dan is dit om die dood in die pot is. Maar andersom ook die waarheid, wanneer jy een aanbiddingslied sing en jy wil van hom prijs maak, dan is die dood ook in die pot. En ek laat sing dit so, en onder andere Tannie Letty'se broer Piet Besuit nou, hy hardloop vorentoe. Daar is nie een preek op niks nie. Dit gebeur nie daar in die kerk, sommer so. Hy hardloop vorentoe, val hy neer van rooien. Toe ek nou daar vir ek en Sefkas Here gaste genooi word, toe kom groet hy my, o man, maar een gereformeerde ou daai môre in die kerk sing ons, baie diep haal hy my uit, en hy kom met trane en hy val hiervoor neer. En God red mense net by die sing van hy lied, in die harmonie wat God bedoel het wat hy moet gesing word. Maar die aand is ek nou in Centurion, ek het die gemeente begin, terloops ek het die gemeente in die weste begin, ek het die gemeente in die ooste begin van Pretoria, net Pretoria Noord in ons was hier in die begin. Maar God het my gehelp en ek het die gehelp wat die gemeente is tot stand gekom het daar. Maar jy nou, ons, hy in Bilkansroo, die moderator, hy het die karakter van homself gehad, groot godsman, machtige profeet. Maar ene wil hy sê,
ek moet St. Jorium toe. Hy sal die waarneem, want dit was maar al die jare sy gemeente. Okay. Toe sê ek om tegen die man te stry, en as hy sê, spring een vrouw hoog. En ek het geleer om onder gezag te staan. Ek het nie probleem met gezag. Nou, hierin wat hy sê toe, hy sê, luister wat ek net vir julle sê, daar is nog kans vir julle, vir die wat wil mooi preekies luister na. Broer, dat is nie gesê, pastoor, daar nie. Broer, Erns is in Centurion, as julle mooi preekies wil hoor. As julle Godse woord wil hoor, ek is vanavond hier so. Amen. Dis nou oor my hele gemeente. En nou sister Adam sit weer baie diep haal en my uit op die nood wat ek op die manier, die meisie wat ek gesê het, sê met hom bly sing en hy geskryf is. En hy begin handen klap, hy hou nie van hierdie stalen gewees, en hy klap aan die doodsak in die gemeente toe. Dat hy kwijt nie amen of halleluja, hy dit nie. En teendeel, want toe sit hy bijna met een kwart van die gemeente, want toe die rest is daar waar die mooi preekies is. Dus toe toe. En nou denk ek aan die liede. Liede is een goddelike boodskap, mense. Ek kreeg baie van my preke uit die lied uit. En julle moet onthou, liede is van God. David in die hemel, Satan weet ons was in die hoofd van God sy sangafdeling gewees, voor sy val, voor die Engelse Bijbel, ek het gepreek by die groot dienst in Helderberg, die groot dienst wat die sondagmorgen hou by die avondmaal, of by die opstammingsfeest. Die dood en die begrafnis. En hulle sing daai lied, en by daar die soort van liede wat jy sing moet pas by dit wat jy mee besig is. Amen. En wanneer een mens hier is in daar die atmosfeer God dan begin, ek met Jimmy Swaggart het een lied gesing, en die dame, ek het haar geken in die sin voor haar dood, wat die meeste Pinksterliede gesing het, skryf het seker in die wereld, kom na Jimmy toe, sy vlieg speciaal in na hom toe, sy stel toe een oude dame. Sy sê, Jimmy, toe ek die lied skryf, toe God hom vir my gee, die oomlik toe jy hom skryf, toe jy hom sing, toe is die geest van God op my, want dit is hoe die geest hom vir my gegee, toe ek hom moest skryf, is die wysie, en dit wat jy hom opgesing het, en is die mooiste wat ek daai lied in my hele lewe ooit gehoor het, alhoewel ek hom geskryf het. En dit is die wonder van die story. Nou, die Gaius was een besonder, het jy dit daar? Dries, het jy nie? Hoe is die spelling van Gaius? Nee man, ek weet nie, die verbeelde is wat Gaius al ek het. Romeine 16:23. Kijk vir Romeine 16:23. Ek wees omgekeerd, maar nie. Die Bijbel is altyd recht, so. Ek het nog net van Jehu gehoord. Jehu. Ek sê, ek het net van Jehu gehoord, die pastoor met die vrou. Ek heb Jehu. Oh, mooi. Mooi. Jy moet dit onthou, nie. Ek wat nou toe hou, ek dop met die vrienden. Zonder jylle dit weet, daar is nog sêker nie vir jylle gesê nie, is jylle proeftijd, al 5 jaar is pakte jylle, en ek weet nie, ja, al korte jylle, weet ons ook nie, jylle moet mooi, en ek wil jylle dop, en ek sê, hy sal nie keer my sin gaan, ek sê, en dan sal hy sê, as ek sê, as hy ook sê, ons hier praat saam, as jy nie te wat van hier, lees het maar wat ek hoor. Vers 23, Gaius, my gasheer, en ook van die hele gemeente groet julle. Erastus, die penningmeester van die stad, en die broeder Kortus, groet julle. Die genade van die Heere Jesus Christus, sy met julle almal. Amen. Ja, dit is die rette Gaius. Hy was bekend vir sy hoflikheid,
in die heiliges te akkommodeer. En Paulus sê, en mag dit met jou siel so goed gaan, soos wat dit gaan, met jou finansies, my woorde, vryspraak. Mag dit met jou geloof so goed gaan, soos wat dit met jou finansies gaan. En ek het die skrif oor gelees, en my Bybel staan hier duidelik. Om het ek in jou Bybel nie gekry nie, jy het baie, maar is die rechte vertaling, jy het oor. Die ander is verwysingsbybel, dis geen, ek het nie probleem as een man verwys, sê ek verwys na verwysingsbybel, ek verwys na ander skrif, lees so, ek het nie probleem nie, dis die Bybel, ja. Dit is een ander Afrikaanse skrif, nee, ek het nie probleem dan, ek sê maar net altyd, my kanselbybel is die 33-45 vertaling, en dit is my kanselbybel. Want die Engelse Bybel is om, jy sal oor kruis kyk hoor, wat die meeste van die tye preek hulle, en as hulle preek, Saans-Afrikaners, allemaal van hulle, kleerlinge, wit is allemaal, dan lees hulle Engelse tekst. En toe vind ek uit, dit is die beste, oorspronkelijkste Engelse vertaling in die wereld, die die wereld herken, is die King James Version. Is die syverste vertaling wat in disse kom hulle om in Engels lees, dat jy in Afrikaans sê een ou bykie so, en die ander ou sê bykie so, hulle sê nog allemaal die waarheid, maar hulle sê het nou bykie anders. Maar in die skrif is in 3 Johannes, lees hoe net gauw. Die ouderlinge aan die geliefde Gaius, wat ek in waarheid lief het, geliefde, ek wens dat het met jou in alles goed mag gaan en dat jy gezond is, soos dit met jou siel goed gaan. Want ek was baie blij as daar broers kom en van jou waarheid getuig, soos jy in die waarheid wandel. Ek het geen groter blijdskap as dit nie, dat ek hoor dat my kinders in die waarheid wandel. Geliefde, jou handel getrou in alles wat jy doen vir die broers. En dit verveendelinge, wat vir jou liefde voor die gemeente getuig het. Jy sal goed doen, as jy hulle voorthelp, op een voor God waardige wijze. Dankie Dries. Ja. Kan jy dat doen? Ja. Soos wat dit jy hulle help, hoop ek dit gaan met jou geloof so goed. Ja. Dit is een machtige skrif daar. Ja, ja. Ek meen, dis nie iets waar jy sommer net van het gaan voorbij, jy moet hem eindelijk op teen jou huiskas plak. En sê, Heere, gee my die geest van Gaius, want dit is vir my wonderlik. Nou, dan is jy nou die, waar jy gelees uit Jacobus. Jy is die derde brief van die apostel Johannes. Van apostel Johannes, dis reg. Ek het geweet, dis een van hulle. Nou, ek wil dit vir julle sê, dit is, as jy nou die ander een, die laaste klein briewe lees, as jy sien, hoe baie hy praat oor die armes, en die armes, en die armes, en die armes, en die armes, so asof hy wil sê, die kerk moet bestaan uit armes, en ek kom by die gemeente nie lang terug nie, op vakantie, gaan na by die see, nou ja, jy kan hom aangeleef daar, en wat er kerk dit is, en hulle was, toe ek die gemeente daar gestig het, dit was nou baie jare terug, het ek nie gedink, hulle sal so vorder, dat hulle die mooiste plek het, as jy in sy kerk saam kyk jy so oor die see. Jo, dit is die prachtigste kerk, en die pastor nie lyk amper as die wat is. Ek dacht, ja, die man, is uit sy nate geseen. Dit is nou een jong pastoor, is my bekeerlinge gewees, daar in Stellenbosch, die Ferreres, al die Ferreres in lede in Christus, was my bekeerlinge. En hulle is, daar van die, dis een van die broers, van Gerard Ferrere, wat daar afgestudeer het as ingenieur, in die universiteit, toe het op bekeerling kom met my. Maar ene wel, toe hulle nou, toe hy nou sê, ek hoor hy sê, ons moet hierdie kerk verkoop.
en hierdie pastorie verkoop en daar na die arm deel toe gaan. Want die armes, die Bybel sê, hulle, die Bybel sê in die kwartere skrif, hy sê, julle sal die armes altyd by julle hê. Ja, amen. En dis een skrifwaarheid. Ek sê vir hom, boet net een bietjie, luister, ek gaan as besoeker soe toe, hulle weet nie as ek kom nie, ek sit in die bank, hy wil ek maar nie sê, ek sê nie, ek sê niks, ek het maar net gekom om te luister, en wat sê julle, wil die dienst geniet. En ek sê vir hom, ek hoor jy staan op een skrif, hy sê ja, die Bybel sê, julle sal die armes altyd onder julle hê. Ek sê, jy ken jou Bybel nie sien. Jy het het prachtig gesê. Ek sê, maar met wie praat hy? Hy sê nie, maar wat ek met die dink. Hy sê, julle sal altyd, ek sê, stop daar. Wie is die julle? Ek sê, die rijkes. Dis die julle. Julle sal altyd die armes onder julle hê. Wie sal vir die armes sorg, dis ons allemaal armes. Jy stupid wees hy. Ek weet jy, verruim nou dadelijk by 2 rand uit vir 100 rand in jou sang. Kom voor en toe, ek gaan bid en jy sit hom in en jy sê, Here, so dit met my geloof gaan, so gaan het met my offerande gaan. Amen. En ek gee vlinder om op jy leen en op jy briefie van 3 skryf, I owe you nie, maar ek sal myne gee en skat, as jy vannacht hoor, sê my iets in Johan, want as jy vannacht ga jy opvlieg om te kom en weer die hemel leen, ga jy nog al, sê betaal daarom, so terug in paiemente, sonder rente, en nog al, mag die Heere jylle Seen Vader, ons bid die Seen van die Heere, op elke een, ons is nie honderde hier van morgen, maar Heere, die Bybel sê, ons moet hier wees Heere, want jy kan armes kom vir wie ons nou moet kyk, soos Gaius dit gedoen het. Amen. Een voorbeeld vir ons in Godse woord, dat het met ons gees moet goed gaan, soos dit met ons hoflikheid, ons gasvryheid en ons vriendelikheid het. Vader, ek bid het alles in Jezus naam. Julle kan die plek storm voordans, starig kom, hang af, wat een melodie gesing word of gesê word, kom voor en toe. En sit dit dan een starig neer in die kans. Kom die skat, kom voor en doe kry myne. Mooi, nou kan jylle starig kom. Kom jy daar in. I'm going higher, yes, higher someday. Ek wil net gewoon vinnig iets mee te deel wat op my hart is. Jy weet, ek wil net vir allemaal sê vanavond, vir julle wat hier is, dankie. Vir julle wat nie hier is vanavond nie, dit is nie oké nie. Dit is nie oké om te sê, ek is die kerk nie. Ja, dit is recht, ons is die kerk. Elke van ons is die kerk, en die mens daar buiten moet die Here in jou, wat die kerk genoem is, sien. Maar dit is nie oké vir jou om vanavond daar by die huis te sê, ek is nie lus vir die kerk nie. Jy weet die Heere Jesus het gesê, moet nie onderlingse bijeenkomste mis nie, want dis hier waar jy gestig word. Dis hier waar jy kracht krijg in die week, dis hier waar jy kracht krijg in die maand, dis hier waar die Heere vir jou sê, gaan bid vir jou broer daar buiten, gaan seën jou sister daar buiten, so moet nie vir my sê, dit is oké om vanavond een brandewijn, een whisky of een whatever te drink, en dis nie in die kerk nie. Want dit is nie oké. Ek voel gelijk in die geest om dit te sê. En moet nie vir my sê, jou hart is die kerk. Wat ons volgende gehoor het, pastoor Dries, dit is recht, jy moet in jou dade gesien word, daar buiten, en dit is hier waar jy in onderlingsbijeenkomste, jou kracht vandaan krijg, die geest, die Heere van die geest. So ek wil dit vir allemaal sê, moet nie vir die Heere lieg nie. Weet jy, die dag as die Heere Jesus kom, soos die dief in die nacht, en jy gaan voor hom staan, gaan God jou sê, dit is my geliefde Seun, wat het jy in jou lichaam met my Seun op hierdie aarde gedoen? Dan gaan jy sê, dit is nie ek nie. Dan gaan jy sê, dit is nie oké gewees wat jy gedoen het. So jy het dit gehoor vanavond. Ek sal die saad saai en God sal dit water gee. En ek sê vanavond,
Dit is nie okay om by die huis te sit terwyl die kerk 13, 14 mense hier is nie. Dit is nie okay nie, julle. Ryk julle self reg. Dankie. Dankie. Dit is 'n spreekwoord by my. Amen. As iets in 'n opdraander beweeg, ja, en hy stop, dan gaan hy agteruit daardoor. Enige ding wat stop, gaan agteruit daardoor. En as die kerk stop, ja, om kerk toe te kom, is hy besig om agteruit te hardloop. Hoor wat sê ek nou vir julle. Amen. Dat die begin van backslide is stop. Amen. Amen. Ja. Het die evangelist vanavond gehoor praat. Kijk, is net een evangelist wat so reg het met jou gaan praat. Draai nie doekies om nie, want hy weet waar die Heere om gaan uithaal. Ek loof die Heere daarvoor. Dank u dus vir die gehoorsaamheid. Het is baie mooi om reg uit te wees. Ek kan sien dat die Heere jou nog baie gaan gebruik in ons gemeente. Ou moet luister wat die Heere sê. Een baie mense hoor nie totdat jy in die hart moet om praat. In die regheid moet om praat. Ek is bekommerd oor ons jong mense. Kijk hoe lyk ons kerk vanavond. Waar is ons jeug? En ek wil vanavond vir u sê, dis die, op grond van dit, wat ek met u wil praat, uit 2 Timoteus 2, en ek gaan nou ook, soos die kruiskerk mense maak, die Engels gebruik, maar ek gaan het vir u mooi in Afrikaans verduidelik. Ek dink die Heere praat met ons in 'n spesifieke richting, as ek geluister het hoe Pastoor Dries vanoggend praat oor die woord wat uitgegaan het, dat jou lewe moet getuig. Nou, dit gaan nie net oor nie vloek nie, en nie rook nie, en nie drink nie. Dit gaan nie net oor nie al die opsigtelike goed waarteen mense so makkelijk vaskyk nie, maar dit gaan oor hierdie goed waarover om ergens vanavond gepraat het, hoe lyk jou gasvryheid teenoor hulle wat die Heere nie ken? Kan hulle die vriendelikheid van die Heere en die gees van die Heere by jou gewaar? Is daar iets in jou lewe wat hulle honger maak om te soek na wat jy het? Is daar mense nog daar buiten wat na jou kyk en sê, maar ek wil graag wees soos wat jy is. Praat met my en sê vir my, hoe werk dit? Ek het vrydag die onbenuidingswaardige posisie gehad om een van die manne in die handel se 23-jarige seun hier te begrawe wat aan breinkanker oorlede is. En eerste ouen wie hy kon dink wat hom kan help is iemand wat nie in 'n kerk behoort nie, is hy bel my, 'n Engels sprekende persoon, Stephen Goddard, en hy sê vir my, my son died, can you help me? Nie net met die begrafnis nie, maar hierdie mense gaan deur geweldige rou in die oomblik oor hulle seun wat afgesterf het. En ek wil vanaand vir u vra, is daar iemand wat is hulle vanaand in 'n krisis verkeer, wat eerste ding, kan ek vir Clement bel? Kan ek vir Willie bel? Daar is iets omtrent hierdie persoon se lewe wat met my praat. En ek wil vanaand met u praat oor Paulus wat u skryf, en ek het dit al in die verlede vir u gesê, Paulus vir my is sekerlik een van die skrywers, die voorbeelde, want hy sê ook op 'n plek, wees my navolger soos wat ek die navolger van Christus is. Amen. Met ander woorde, hy het 'n voorbeeld gestel in sy leringe, in sy prediking, in sy lewe het hy 'n voorbeeld vir ons gestel om na te volg soos wat hy Christus navolg. Hy is ook die enigste een wat die Damascus pad ervaring en redding met die Heere gehad het, soos wat Gers een Damascus redding gehad het. Met ander woorde, een oomblik wat God, soos die Engelsman sê, op een divine manner ingegryp het in eintlike wreedaard se lewe, in een oomblikse tyd hom verander. En nou wil ek vir u sê, ek begewe my so bietjie op gevaarlike terrein, maar die moderne kerk hier van die middel 90's tot nou, hou aan om te preek oor voorspoed. En voorspoed is ons deel, wanneer ons in Christus is. Amen. Maar ek wil ook vir u sê, dat die skrif ook verklaar, dat menigvuldig, soos wat my vrou gesê het,
sal die moeilikheid wees van die regverdige, maar uit alles sal die Here hom red. En as gevolg van hierdie prediking van net goed gaan en net voorspoed om erns, in my opinie, het die kerk as 'n liggaam sy kredietwaardigheid by die wêreld verloor, want mense het kom sit vir weke en maande en jare en geluister na voorspoed en profesie op profesie oor hoe ryk en hoe goed dit met hulle gaan gaan, en dan gebeur dit nie, en weet nie wat gebeur, mense verloor hulle geloof in die Here, hulle verloor hulle respek vir die kerk, hulle verloor hulle respek en hulle staanplek in die Here, want elke woord wat oor hom uitgespreek was, het nie waar gekom nie, want jy sien ons lewe in 'n generasie wat onmiddellike gratifikasie wil hê. As ek vanaand bid, maak my rekening vol, Here, moet ek môreoggend opstaan en wonderbaarlik is die bankrekening vol, sonder dat ek 'n vinger gelig het. Ek wil vir jou sê, jy aanbid die Lotto God, as dit is wat jy verwag. Ek gaan volgende Sondag wil ek begin praat met die manne oor hoe om 'n man te wees en jou man te staan. Want ek sien ons jong bulle en ons jong manne weet deesdae nie meer mooi of hulle man of vrou is nie. Ek weet nie of hulle eers meer kan boom klim nie. Ek weet nie of hulle meer weet as hulle hulle toon gestamp het om eerder deur die tande te sis as om na maat toe te hardloop en te huil nie. Amen. Ek wil met die manne praat eers komende Sondag, en u moet my help dat die manne wat sê hulle is manne hier kan wees, want dit lyk vir my die manne dink hoe groter die bottel is wat ek kan down, hoe groter man word ek in die wêreld. Ek wil vir jou sê, jy is die grootste ruggraatlose jellyfish wat rondloop, want 'n man wat homself net kan vind in 'n bottel drank, het nog nie 'n man geword nie. Jy het nie. Skies, ons praat vanaand reg, ek moet betaal. Vers 1 sê, so you my son be strong and strengthened inwardly in the grace and spiritual blessing that is to be found only in Christ Jesus. Paulus praat hier. And the instructions which you have heard from me along with many witnesses transmit and entrust as a deposit to reliable and faithful men who will be competent and qualified to teach others also. Die Here wil ons almal equip. Hy wil ons almal reg maak. Hy wil ons almal kwalifiseer om ander ook te kan leer. Om ander nader na die Here toe te kan bring. Ek wil net terugval op iets wat jy gesê het vanaand, Matilda. 20 jaar lank gebid vir 'n verhouding tussen sisters om reg te kom. Wie wat doen ons? 3 aande gebid, dan gee ek op. Ek wil vir jou sê, daar's 'n stryd, wat sê oom Ernst, jy het nog nie ten bloede toe gestry. Jy het nog nie by die punt gekom waar jy sê, kom wat wil vyand, ek gaan jou teestaan, al kos dit my lewe. Dis nou stil. Ek gaan jou teestaan, al kos dit my lewe. Halleluja. Geestelik gaan ek jou teenstaan. Ek bedoel nie ons moet mekaar fisies aanvat nie. Vers 3. Take with me. En nou praat Paulus 'n baie moeilike ding vir die moderne kerk om te aanvaar. Want hier kom 'n instruksie. Want onthou, Paulus het gesê, volg my na soos wat ek Christus navolg. Nou sê hy, take with me your share of the hardships and suffering which you are called to endure. Miskies. Ek dink op 86 gaan hy jou vertel wat het hy alles moes deurgaan. Amen. Terwille van die evangelie. Nou sê hy hier, julle is geroep om die hardships, die bekommernisse, die harde dinge van die lewe saam met hom deur te gaan. Hy sê, as a good, nou hoor hoe eindig hy hierdie vers, as a good first class soldier of Christ Jesus. Amen. Sjoe.
Wie is 'n eerste klas soldaat van die Here? Met ander woorde, dis nie noodwendig, en nou preek ek nie teen geld nie, as die Here jou kan vertrou met geld, en hy maak jou 'n biljoenêr, en jy kan nederig bly, en jy weet om daai geld aan te wend tot die heerlikheid en die vergroting van God se koninkryk, is daar geen fout of geen sonde daarmee nie. Maar nou sê hy, 'n eerste klas soldaat van Jesus Christus is bereid om te ly, soos wat jy geroep was. Mind boggling, want wat soek ons? Die rekening, as ek môre oggend met die SMS net deurkom en sê, daar's 150 miljoen in die bank inbetaal en jy het nie 'n vinger verlig nie. Ek wil vir jou sê, ons aanbid nie dieselfde Here nie. Want as 'n ander teksvers wat sê, geloof sonder werke is dood. Om nou te gaan sê, Here, maak my skat ryk, en jy bid 15 jaar lank op jou voorstoep van koppie tee tot koppie tee, maak my ryk, wil ek vir jou sê, liewe, Jesus staan vir jou en kyk en sê, nou maar wanneer jy werk. Ja, wanneer jy werk, wanneer jy die koppie tee neersit en al die verskonings neersit, ek wil vir jou sê, ek is seker in die opsig, jy harder mens is baie ander. Ek en Pieter ry gister, kleinseun het verjaar, ons gaan speel saam met hom golf. En ons kry 'n jong seun en sy ma wat by die robot staan en bedel. Maar daar is niks fout met hom nie, fisies, niks fout met hom nie. En ek sê vir hom, ek het 'n probleem met mense, dis nie geloof nie. Om by een roep op broer, mag die Heere my bewaar, dat ek nooit in so'n situasie land nie, want ek dink ons is elkeen een of twee paychecks weg van zwaar kry af. As het nie vir Godse genade is. As het nie vir Godse genade is, die kan het ek en jy wees waar daar staan. Maar wanneer daar met jou lichaam niks fout is, nie soos wat myne is mooi, Clement, ek lyk goed. Ek wil vir jou sê, as daar met jou lichaam niks fout is nie, dan kan jy nie vir die Heere vra, maak my ryk, maar jy sit en doen niks. Halleluja. Een eerste klas soldaat sê, ek wil die versie weer vir jou lees, take with me, van die woorde in, take with me, your share, jou deel, of the hardships and suffering, which you are called to endure, as a good first class soldier, of Christ Jesus. Nee, pastoor, ek wil na kerk toe gaan, waar hy vir my gaan vertel, die einde van die jaar is my besigheid top 500 en ek het 500 miljoen wat na my toe op pad is, intussen is jou siel besig om verlore te gaan, halleluja. Vers 4, no soldier when in service, wie is in diens? No soldier when in service gets entangled in the enterprises of civilian life. Oeh, wat so bykie. Met ander woorde, een soldaat van die Here kan nie verstrengel raak in die dinge van die wereld nie. Jy is nie van hierdie wereld nie, maar jy is in hom. Hier het jy nog een rol om te vertolk, jy het nog een werk om te doen, maar jy kan nie so verstrengel raak daarin. Ek onthou om Pieter Vos wat oorlede is, een paar jaar voor ek het Wonderboom is en ons allemaal nog daaraan bid het, kom hy na dat hy feitlik alles verloor het en hy getuig een môre oor wat met hom gebeur het en hy sê hierdie volgende woorde, hy sê, dit het so goed met my begin gaan, dat ek het nie meer gedroom oor die hemel, want die aarde was vir my een lekker plek. Daar was 8 karre in die garage, daar was bote, huise, al die skatte wat jy kan opnoem, maar kan nou nie al sy woorde onthou nie, maar waarop het neergekom het, is dat die wereld het om so verstrengel in sy mooi en in die welvaart, dat hy nie meer 'n begeerte of 'n droom gehad na ewige heerlikheid nie. Ek wil vir jou sê, ek is baie lief vir my vroutjie, ek like my partner kwaai, en ek like my kinders kwaai, ek is baie lief vir hulle, maar ek sal nie my ewige heerlikheid wil verruil oor ergens vir 'n bietjie tydelike genot. Amen. In die Here. Halleluja.
I see no soldier when in service gets entangled in the enterprises of civilian life. His aim is to satisfy and please the one who enlisted him. Die doel van die soldaat is dat jy die een sal tevrede stel wat jou aangestel het en wat jou op die lys gesit het as 'n soldaat. And if anyone enters competitive games, he is not crowned unless he competes lawfully, fairly according to the rules laid down. It is hard-working farmer who labors to produce who must be the first partaker of the fruits. Think over these things I am saying, understand them and grasp their application. For the Lord will grant you full insight and understanding in everything. No, ek is amper klaar. Hy sê, constantly keep in mind Jesus Christ the Messiah as risen from the dead, as the prophesied king, descended from David according to the good news that I preach. Vers 9, luister mooi. For that gospel, the good news gospel, met ander woorde, hy is besig om die goeie nuus te bring, maar hy sê, for that gospel, I am suffering affliction and even wearing chains like a criminal. Die moderne mens is te gemaklik vir dit. Hoeveel keer was hy in die tronk? Hoeveel keer was hy geslaan? En hy het getrou gebly aan die Here. Oom, hoeveel keer was jy van goed beskuldig in hierdie 60 plus jaar? Te veel. Te veel plat geslaan. Daar is hy. Al hierdie beskuldigings het sy pad langs gekom, maar hier staan hy vanaand nog as 'n soldaat, 'n generaal in die leer van die Here, halleluja. Hy sê, but the word of God is not chained or imprisoned. Verstaan jy wat hy sê? Met ander woorde, al sit hulle jou in voetboeie, al sit hulle jou binnen in die tronk, is die woord van God lewendig en krachtig om mense vry te maak en kan die voetboeie nie keer dat ek en jy die goeie nuus van Jesus Christus vertel, halleluja. Kan ons die Here loof? Amen. Vers 10, therefore I am ready to persevere and stand my ground with patience. Oh, Clement, jy weet, ek het baie geduld. En skit hy die kop. With patience. Oom Ernst, dis nou die een ding wat ek nie het nie. Heer, ek belei dit vanavond, die geduld. I stand my ground with patience and endure everything for the sake of the elect, God's chosen, so that they too may obtain the salvation which is in Christ Jesus with the reward of eternal glory. Ek wil afsluit met vers 12. Kom ons lees vers 11 op. The saying is sure and worthy of confidence. If we have died with him, we shall also live with him. Amen. Vers 12, if we endure, we shall reign with him. Amen. Wacht bietjie, sê dit saam met my. If we endure, we shall reign with him. Hallelujah. Dis waarna ek uitsien. Ek mag dalk nie hier op die aarde koning wees, of die blinkste motors ry, of die meeste geld in die bankrekening hê nie, maar wanneer ons die goeie nuus versprei, op 'n reguit en eerlike manier, dan gaan ons saam met hom regeer, tot in alle ewigheid, en dan sluit hy hierdie vers 12 af, hy sê, if we deny and disown and reject him, he will also deny and disown and reject us. Pas op, vir die eens gered, altyd gered. Want hier sê, as jy om dis ou, as jy om verwerp, gaan hy jou verwerp. Ek wil vanavond vir jou sê, moenie dat die harde werklikheid van die lewe maak, dat jy voel jy wil opgee.
Ek wil spesifiek vanaand dink aan Renet wat vanmiddag haar hart met die voorsangers en so oopgemaak het. Moenie opgee nie. Hierdie sufferings hierdie kant. As hierdie oom net vir ons moet vertel van sy rug die laaste 20 jaar. Hy was 'n voordanser. En ek dink hy raak jaloers omdat hy partykeer voel die salwing is hier en iets ander wat kan beweeg en hy kan nie. Maar ek wil nou vir jou sê vanaand moenie opgee nie. Kom ons lei ter wille van die heerlikheid van die Here. Gers, hou aan om die woord van die Here reguit te sê, want daar's mense wat gaan hoor en mense wat gaan hoor, want ek wil nie eendag voor die troon gaan staan en preek, mense moet vir my kom sê, prediker, jy het gepreek dat dit met my altyd sal goed gaan. Nou sê die Here vir my, ek ken jou nie, gaan weg voor my aangesig. Kom ons word navolgers van Christus volgens hierdie opdrag van Paulus. 1 Timoteus 2, gaan lees om weer in die Afrikaans as jy die Engels nie mooi verstaan. En gaan lees om sommer weer in Zulu en Sotho as jy die tale ook verstaan. Maar die Here praat vanaand met jou en my. Hy sê ons was ook geroep om ons deel van pyn en lyding saam met hom te dra. Ter wille van die evangelie. As dit jou evangelie net gaan oor geld, net gaan oor voorspoed, is jy op gevaarlike terrein. Kom ons staan op, wil jy nie weer vir my speel, die Here is my herder. Kom julle twee wat saam gesing het, dan sing ons dit ten besluite van hierdie diens. En dan sê jy dit vanavond, Here, jy is my herder. Jy weet, daai psalm gaan verder, hy sê op 'n plek, al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer. O, al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer. O, prys die Here, wil jy nie saam met my staan vanaand? Ons kan die naam van die Here loof. Amen. Yeah.
baie dankie vir 'n vreugdevolle dag in u teenwoordigheid en onder u woord. Ek vra dat u elkeen sal seën, sal bewaar, Here, en dat u ons op u bestemde tyd weer by mekaar sal bring. Ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen. Prys die Here.